Baie welkom by nog 'n episode van die Red Fox Music se Top 20. Ek is Gerard de Jager en ek vat jou elke week deur 20 treffers, gestem deur julle, letterlik gestem deur julle. Geen net te vertel presies hoekom ek so sê met ons nuweling van laasweek. So ja, ons werk deur al die treffers en ons elke week gee ons vir jou 21 treffer, dis met 'n nuweling, en jy besluit wie is die 20 treffers wat dan bly. Hoe meer die stemme, hoe vinniger klim hulle en so kan jy jou kunstenaar natuurlik tot op daai nommer 1 posisie kry. Want nee man, it is what it is. Gepraat van nommer 1, kom ons gaan kyk na laasweek se nommer 1, is niemand anders as Steve Hofmeyr saam met meneer Kouse homself met Romy. Toe jy nog klein was. So weet 'n paar, die tyd stap aan, maar sal ek ooit die dag verstaan waar rock and roll jou uit my arms vat? Laasweek se nommer 1, meneer Steve Hofmeyr homself. So ja, so werk ons deur na die top 20 toe en onthou, julle kan dit stem, deel met jou maatjies en allerlei dinge, en selfs as hou jy nie van die episode nie, dan stuur jy dit vir mense wat jy nie like nie. Alright. En so werk ons om deur. Maar kom ons skop af hierdie week is 'n Red Fox Music Top 20 met nommer 20, Mr. Dirk van der Westhuizen. Kom die son weer om en sonder om te dink gee ek in en ek sal teen die spoed van lig saamval na die aarde terug aan die bank, want in jou gesig sien ek alles en ek sal teen die spoed van lig saamval na die aarde terug, want ek weet dis my en jou komeet. Dis my en jou komeet. Dis my en jou komeet. As die kalvers begin hardloop en die weerman ophou lieg, ja, dan sê ek vir jou 'n land waar John Deere trekkers staan, vol mielies en lavendel en silo's vol met graan. En mag jou skape pens diep in die groen gras wei vandaan. En buite op jou plaasnaambord hang daar 'n familieboer se naam. Op nommer 20, Dirk van der Westhuizen en hy sê vir jou Komeet. En dan Adam Tas op nommer 19 en dit is Saai. Een van my gunsteling liedjies in die hele wêreld is Murphy's Law van Adam Tas. Love that song en die gitaarwerk daarin. En dan baie baie geluk aan meneer Dirk van der Westhuizen met 'n baie suksesvolle launch van sy liedjie Komeet en daai outfits en alles en die celebrities wat daar rondgehardloop het, was baie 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 cool. So gewoonlik so tussen hierdie nommers gaan kyk ons na 'n nuweling van die week, dames en here, en dan dit is 'n kunstenaar wat julle ingooi. Dit is gewoonlik 'n kunstenaar wat ek gaan sê nie gewoonlik al klaar op daai level is nie. So ons sit hulle op die top 20. Julle besluit hulle in en dan is hulle op 'n top 20 wat ons die platform voor geskep het. Dis juis kunstenaars soos daai, onafhanklike kunstenaars as ook. So kom ons gaan luister na hierdie week se nuweling van die week. Solank jy alles gee, so hou net aan glo, is okay. Wees die lig en laat dit skyn. Wees die donder in die donder weer. Wees jouself, want jy is okay. En ek kon nie vir beter vra nie. Ek is lief, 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 lief vir jou. Ek is lief, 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 lief vir jou. Melissa van Jaarsveld met die mooi woorde van "Ek is lief vir jou". Nee, dit is so beautiful, man. Lief vir jou is een van die mooiste woorde wat jy kan sê vir iemand wat jy omgee. En op die einde van die dag is dit wat ons doen. Ons lewe vir liefde, kos, klere, water, klein bietjie geld, maar liefde werk nogal mooi. Dit is natuurlik daai kunstenaar van die week. So voor ek verder gaan, gaan ek wel vir julle sê dat laas week het ons natuurlik 'n kunstenaar van die week gehad en gewoonlik as hulle ingestem word, dan val hulle op nommer 18. Want die dame het so baie stemme gekry, gaan later 'n bietjie daaroor gesels as ons by die lys afwerk. Maar hierdie week se nommer 18 is natuurlik niemand anderste as Lucia Poggenpoel met Crescendo. Omgee mense eg en getrou, met min woorde sien die waarde in jou. Hartsklank het jy ontvou, wil dit vir ewig by my hang. Ek fluister vir die maan, sing en roep nou jou naam. Elke noot het gegroei en strome gevloei. My crescendo, jy was die ritme van my hart vol hoop. Araan staan niks fout, die bene maak my lam. Jy gaan baie ver moet gaan as jy haar wil vang. Die manne staan in rye, sleep vlerk tot dit val. Van die Kaap tot Transvaal maak sy hulle mal. Net soos 'n goeie wyn raak sy beter met die tyd. Maar jy hou my aan 'n lyn, maar 'n lyn. Wanneer gaan jy by my kom bly? Ja, jy hou my aan 'n lyn, maar 'n lyn. Ek het plek hier vir jou net by my. Ek kan nie die keer weghol nie. Is jy gereed vir hierdie vlug? Ek weet nie hoe laat ons gaan land nie. Bon voyage, baby. Maak jou blou oog toe dat jy my kan sien. Ek is so jammer, hulle het met jou beklei. Bon voyage, baby. Ek weet nie wanneer ons gaan kom en of ons kom of gaan, maar jy moet net by bly, bly by my. Ek gaan nie jokkie, hier in my rokkie voel ek nou uit my plek uit. Almal hier sokkie en in 'n hoekie staan ek alleen en op my lip uit rock en roll playlist vol. Dit is al wat my hart hoor, sal moet leer, hard probeer. Wat kan ek dan verloor? O, vaste voete skoffel, skoffel op die beat, met dieselfde songs van Eden, ure op repeat. My knieë lam, wat nou ek Ek gaan nog steeds sê man, nommer 18 Lucia Poggenboom met Crescendo. Daai ding is absoluut beautiful. Nommer 17 splinternuwe treffer Ben en Piper met Madeleine. O, oh, dan baie nie so hierdie knapies deesdae en allerlei dinge. Maar ongelukkig dis wat gebeur as jou lewe so in die publiek is. Elke besluit gaan publiek basies. Op nommer 16 het ons vriende van die Juffer en die Hemels Fantasties met Bon Voyage. En dan 15 het ons Dames Spinks, Nolien Spinks met Hou Bene Hou. Daai so lekker vibe. Dit's dun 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 en dit werk net vir my absoluut fantasties. Wel op hierdie tyd van die dag krap ons bietjie rond in 'n paar dinge. Wie gaan nommer 1 wees? Wie weet, ek weet nie, maar kom ons hardloop eers bietjie deur bietjie skindernuus. Skindernuus. Nou is baie skindernuus in die wêreld wat ek met julle kan deel, maar ek dog julle moet net hierdie weet want dit is 'n musiekprogram. Might as well talk about music. So ons almal ken meneer Oliver Anthony. Oliver Anthony het baie groot naam vir homself gemaak met Rich Men of Richmond. Nou dit is 'n baie baie groot treffer, baie impakvol en vir die anti-woke kan ek sê community was dit nogal baie dat 'n ou die waarheid praat op 'n liedjie. Natuurlik het Jason Aldean, Kid Rock en soveel ander en Oliver Anthony wat vir my baie cool is, begin nou Save America Tour of aka Anti-Woke Tour. Nou hulle het gesê julle kan hulle cancel as hulle wil, want Jason Aldean was amper gecancel as wel na die liedjie wat hy uitgebring het, You Won't Do This in a Small Town, waar hulle basies praat oor baie van die probleme wat Amerika en die wêreld mee sit op die oomblik as gevolg van gevoelens seermaak en toegelaat word om allerlei dinge te doen en hey man, it's not my call to make. Maar wat vir my baie baie cool is, is dat die pre-bookings op hierdie toer gaan Taylor Swift, wat gesien word as die grootste toer in ons generasie en wete van aarde, dink hulle dalk die Save America Tour mag dalk daai net beat. Who knows? Maar dit gaan baie interessant wees om te sien as hulle bymekaar gaan kom en basies net musiek maak, want musiek is musiek en ek dink regtig dat hulle moet ophou musiek gebruik om so baie verkeerde dinge na vore te bring en dit basies net mooi te maak. Jy weet, al dra aap 'n goue ring, hy is en bly 'n verskriklike lelike ding. Maar op baie dinge wat ek vir jou kan sê, en dit is 'n musiekprogram, so dit is 'n groote. Dames en here, die OG's kom terug. Ons het gehoor in hierdie jaar van 2024 is daar 'n paar mense wat albums uitbring, soos Justin Timberlake. Oh yeah. Dan het jy ook van niemand anderste as Green Day. Green Day het nou Januarie hulle eerste Pro Production uitgebring, so ek kan nie wag nie. Hulle kom natuurlik volgende jaar Suid-Afrika toe met Calabash en dit gaan absolutely phenomenal wees. Offspring as ook, ek meen, hello. En dan wat vir my baie baie cool is. Nou ek het groot geword met 'n band met die naam van No Doubt. No Doubt was daai "Don't Speak, I Know What You're Thinking". En dit was proper R&B musiek back in the day in the 90s en dit was absoluut awesome. So No Doubt het officially in 2024 by die Calabash opgetree. No Doubt, Gwen Stefani, jy weet, Blake Shelton se Goose, daai tannie. Hulle het so groot show gemaak en sy het agtergekom. No Doubt se fans is nie dood nie. No Doubt se fans is nog 100% daar en die mooi ding daarvan is, sy het kunstenaars opgetrek om liedjies te sing wat van die kunstenaars nog eers gebore was om dit te doen nie. Ek love die feit dat die ou kunstenaars terugkom met nuwe musiek en selfs net 'n rendisie van die ander. Neem my op vlerke, al daai tipe ding. Gerrit Steyn, Liesel Peters het nou weer van die ou treffers of van die ou woorde uitgehaal om in liedjies te gebruik. Maak my hart vir my baie baie warm. So ja, it is what it is, man. Ons gaan net nou 'n bietjie praat oor 'n paar weird goed. E-toll system moet ons oor gesels en dan Jennifer Lopez is weird officially. Ons praat later daaroor. Kom ons gaan verder met die Red Fox Music se top 20. Tyd vir nommer 14, amper by die middelpunt. Anker in rooi grond en basalt. Riviere dreun deur my are. Donder weer klink uit my nate. My siel is vry soos die visarend se roep. My hart wild soos die wildebees se stormloop. Hierdie is my boskreet, die echo van my siel se wild wees. Die donder weer dreun van my hart klop, die stormloop van wildebees. Hierdie is my boskreet. Het jou in haar kloue vasgevang. Jy sê dis verby en jy bly my vir my. Sy is 'n dief, sy wil jou vir haarself kry. Onthou jy toe ek nog daar vir jou was? Deesdae is ek net te las. Ek's nou die ou boytjie in jou kas. Voor die winde weer vanaand onder wolke in jou straat. Jy trek my weer aan, want jy weet ek die een wat pas. Daar's elke dag rede om moed te verloor. Ek raak so moeg om dit te sien, maar mens bly geduldig, 'n beter dag kom. Al is dit nie môre nie. Ek wonder partykeer, is dit nie dalk beter om weg te vlug nie? As ek weer sou kon kies, sal ek net hier bly, hier bly. Ek sal net hier bly. As ek weer sou kon kies, sal ek net hier bly, hier bly. Ek sal net hier bly. Jou nie meer so lief soos ek gehad het. Elke dag raak dit net nog 'n bietjie meer. Maar as ek dink dat ek die laaste sluk gevat het, dan vul jy hierdie hart se glas net weer. Want hierdie liefde is 'n lang pad vol van gate, maar ek wil hom saam met jou vat. Ek sal bestuur terwyl jy slaap en met my baadjie jou toemaak as dit te koud raak. So kan ek jou hou. Lekker man, lekker. Op nommer 14 vir hierdie week op Red Fox Music se top 20 is niemand anders as die Wildebees Brandewyn Vriende met Boskreet. Is 'n tongknoper, just by the way. Alright. Op nommer 13 het ons Kali met Baadjie. Op nommer 12 Roan en Franja met Net hier bly en dan natuurlik meneer Roan de Tooi, Mag ek jou laaste wees, op nommer 11. Nou kom ons praat gou-gou vinnig op nommer 13 nou Carly of Kali met Baadjie, wat julle laas keer gesien het, was absolutely stunning, want sy was die nuweling van die week, maar sy het 25% van al die stemme gekry op Red Fox Music. So dan kan jy nie op 18 sit nie, dan moet jy opsit. Van 'n nuweling regdeur tot nommer 13, gestem deur julle. Dit is die krag van jou stem op die Red Fox Music Top 20. Ek sê dit baie, maar hierdie is die eerlikste top 20 wat jy gaan kry. Ons het geen invloed daarin nie. Julle gee die kunstenaars. Besef julle hoe cool is dit? Dankie, Red Fox Music, vir hierdie absolute geleentheid om die kunstenaar se naam groot te maak. Man, is lekker. Middelpunt bereik, so nou we got about why, bruh. Let's go. Okay, but why? So dames en here, gewoonlik op die But Why's gaan kyk ons na moments om te vra, "But why? But why?" En aangesien ek die But Why ou is, kan ek seker maar vra, "But why?" So nou, in hierdie pragtige maand van April, dis my verjaarsdag, ek het die 1% van julle afgekry, nie, thank you. Het die e-tol gestop na net so oor die 10 jaar en dit was phenomenal. Ek meen, hoe baie mense gaan nou net sê, "Yes." Jy weet, ons het nie meer hofsaake teen ons vir die geld wat ons nie saamstem nie. Daar ek dink baie van die mense gaan nou net mis om my piep te hoor as hulle bestuur. I don't know. Maar die weird ding vir my was, Sanral het 'n baie groot byeenkoms gehou by een van hierdie e-tol stelsels en daar 'n aftelling gehad. 10, 9, 8. Gee hulle nou wys. It's beautiful. Absoluut. En toe ek die video kyk, toe dog ek, "Wow. Ons kan bly wees dat e-tol weg is, want dit vat geld uit ons sak uit." En toe klik ek. Hoekom is Sanral besig om te celebrate as hulle die ding al gesit het 11 tot 12 jaar terug? Hulle is die ouens wat letterlik, hulle in die goewerment het die e-tolstelsel ingebring. Almal het opgeskop daarteen. Almal het gesê het gaan nie werk nie. Oor die laaste 10 plus jaar het mense hof toe gegaan, karre verloor, allerlei dinge oor 'n e-tolstelsel wat niemand saamstem nie. En na hoeveel jaar se agterkom van mislukking en miljarde rande wat spandeer is, kom hulle nou agter dat dit nie werk nie. Nou sit hulle dit af en hulle celebrate. Hulle vier hulle eie mislukking. Wow. Daai is net. Hæ? Dis regtig incredible. Dis letterlik asof jy gaan suip. Jy kom by die huis, jy stamp die kar, jy val deur die voordeel, jy stamp die voeltjie om, val die budgie dood. En dan môreoggend as jy opstaan, dan klap jy hande as jy uitloop, want jy het absolute devastation gemaak. Maak sin. Thumbs up, Sanral. Well done. Oh, 3, 2. Maar glo dit of nie, Sanral het nie hulle naam die grootste krater gemaak nie. Die grootste krater is definitief 'n dame met die naam van Jennifer Lopez. Ken jy haar? Nie almal doen nie. Who's Jennifer Lopez? Me. I used to live here. So dames en here, sy het 'n ding begin met die naam van Jennifer Lopez, This Is Me. Dit is 'n dokumentêr/movie/weirdness overload van haar lewe saam met Ben. Nou dink jy, "Wow, Ben is seker baie bly dat hulle praat oor hulle privaatlewe." Nee, glad nie. Glad nie. Het letterlik in die dokumentêr gesê, kan nie verstaan hoekom sy dit doen nie. Sy gaan toe deur na baie van haar kunstenaar en akteurpelle toe en sê, "Asseblief speel in my rolprent." En almal sê, "Nee, Jennifer, jy maak 'n fout. Moenie die ding doen nie. Asseblief moenie, dit gaan jou loopbaan seermaak." En sy gaan net verder, want sy het homself gefinansier. Hy's uit, dames en here. En die weird ding van alles is, in die dokumentêr loop sy op en af en dan sê sy vir die ou, "Ek het in hierdie huis gebly," en hy sê, "Wie's jy?" Sy sê, "Jennifer." Hy sê, "Jennifer wie?" Sy sê, "Jennifer Lopez." Hy sê, "Wie's Jennifer Lopez?" Sy sê, "Ek het in hierdie huis gebly." Hy sê, "O, maar wie's jy?" En toe raak die conversation weird. Dis letterlik waar sy met haar loopbaan is. Mense wat haar uithaal, want sy sê sy het in die Bronx groot geraak. Sy was in 'n Katolieke skool, sy was in die Bronx hier. Dan sê sy sy het hierdie ding georder by hierdie plek, bestaan nie eers nie. Haar loopbaan het letterlik uitmekaar uitgeval in 2 sekondes. Kyk net gou 'n snippet van hierdie and then we take it from there. I like taking my hair out like this. It reminds me like when I was 16 in the Bronx. Running up and down the block. She's from the block. Enough about the block. Taylor Swift is a no. Jason Momoa is not available. Jennifer Coolidge not available. Lady Gaga said no? Oprah Winfrey said no? Who's gonna be Khloe Kardashian? She's making a cameo? No, it was supposed to be. I didn't know that. You're telling me now for the first time. We need him for like 1 or 2 days. It's a wedding, babe. He's in a wedding. It's not, it's a wedding. He's not going to give up his wedding. Whose wedding? Benny. It's a wedding he's in. I want you to call. Thirsty is like somebody who's like, when they put like pictures of themselves naked on Instagram and they're always like posing, they're thirsty. They Like want you. So dames en here, Jennifer Lopez. Ja, loopbaan verby. Ben is kwaad, almal is kwaad. Self-entitled dame wat letterlik jou vertel oor haar wanneer niemand wil weet wat aangaan met haar nie. Dit klink lelik as ek dit sê, maar letterlik die hele loopbaan van vriende en familie het van gesê, moet dit nie doen nie. And she went and she did it. Ek dink jy moet met Sanral praat. Jennifer. Want dit lyk my julle het albei baie groot foefies in julle lewe gemaak al. Miskien kan ons celebrate by jou nou. I don't know. Kom ons gaan verder met Red Fox Music se Top 20. Is nou tyd stadig afdraand. Hier is nommer 10. Hoe baie hierdie mens vir jou wil. Jou bekkie, gesiggie, jou lyfie is ons twee se oen. Gesiggie so dit wat jou bekkie doen. En as jy my soen, dan wil ek jou. Jy wil dat ek bly, 'n bietjie meer vir jou kry. Jy maak my hart bly. Jy het my verlei. Lyfie, lyfie, jy het my hart om my hart om my lyfie, lyfie, hierdie seil ongeduld. Kom ons los die formele dinge vir later. Ek hoop jy soen soos wat jy dans. Ek hoop jy soen in Afrikaans. Ek hoop jy soen soos wat jy dans. Ek hoop jy soen soos wat jy dans. Ek hoop jy soen in Afrikaans. Ek hoop jy soen, ek hoop jy doen. Ek hoop jy soen soos wat jy dans. Ek wil U loof. Here, U was daar vir my. Ek wil U loof. Deur die liefde is ek vry. Toe niemand vir my kan sien nie, toe red die Here my van sonde. Ek wil U loof, want U was daar vir my. Sondebok te laat gaan. Is jy reg om die kruis van jou moedertaal weer te dra? Sê my, staan jy vir iets? Is jy soos die res uitverkoop? Kan jy onthou hoe dit was toe jy Afrikaner was? As hulle sê jy moet, wat dink jy gaan jy doen? Die Afrikaner maak so. Hy weet sy krag kom van bo. Middelpunt afdraand begin my Boeta Beer. Dion Groot op nommer 10 met Ooh Lyfie. Daai ding het amper 'n half miljoen views as jy nie al klaar het nie. Wat so cool is. So baie baie dankie dat die kunstenaars deur julle kan groei in die bedryf. Op nommer 9 het ons Brendan Piper. Ek hoop jy soen soos wat jy dans. Al hierdie titels van hierdie liedjie het nogal baie impak nou op my eis, né? Ek sê maar net. Op nommer 8 is Fabian Nathan en Manuel en hy sê vir ons ek wil U loof. Love die feit dat daar 'n gospel liedjie op is. It's absolutely phenomenal. En dan natuurlik op nommer 6, Bernice West en Pop van Blerk met Afrikaners maak so. Absolutely top sangtreffers. En regtig met Brendan, man, ek hoop hom al die beste toe. Dit kan nie lekker wees as jy uit jou hele lewe so oopgevlek word soos 'n spatchcock hoender nie, maar jy het ingeskryf. So dit gaan gebeur, maar joh, mense, julle is baie kras as dit kom by comments op sosiale media en alles. Joh, dit is scary. Troudag gestrip as van 'n dropper gebuig. Die hele bloody dorp was daar om te getuig. Sy skurwe hakke het deur sy vellies geskeur. Toe hy sy eerste 3 tree na die kansel toe gee. Het jy al 'n buffel op die lippe gesoen? O, help, dis gevaarlik, maar man moet dit doen. 1, 2, 3 slukke. Proe net soos jam, 'n bottel Buffelsfontein sit jou terug in jou pram. Bring jou babie, bring jou boer, jou oukie, jou vroutjie, jou lyfie, jou diefie, jou duifie. Vanaand gaan ons roer, my broer. Dit maak gesond, ons sien dit keer op keer. Vir 'n oomblik het die tyd gestop met my hart wat uit ritme klop. Jy gee my hoop, jy is my 10 uit 10. Ek het gewonder hoe kan ek jou verdien? Vir jou sal ek berge klim. Dis daai tussen ons, daai lekker gevoel. For you, it's drowning me now, taking me out. I'm catching a cold, cold for you. All I ever wanted was to be enough. I'm falling again, slipping through the cracks. What have I done? How do I begin again? Man, amper by daai top 2 wat ons almal pretty much voorwag. Op nommer 6 het ons Appel met Buffel van Buffelsfontein. Nommer 5 Irene Louise van Wyk, waar gaan ons dans vanaand? Op nommer 4 Mirna Brunet. Hey man, met dis daai tussen ons. Ver voor die top 20 toe gesels ek met haar op die radiostasie en what a nice goose, man, regtig baie nice. En dan nommer 3 ook 'n nuweling en baie vinnig die range geklim hier by die Red Fox Music en dit is Carmen Pieterse met Cold. Baie diep liedjie, met daai dame met so fyn stem en dan kom daai krag deur, maar dit praat met jou siel, dames en here. Daai is absolutely beautiful. So ja, dit is wat dit is hier op die Lekker Luisterstasie en ek is glad nie alleen as ek sê ons praat oor 'n hele paar dingetjies nie. It is what it is, man, maar dit is nou tyd om stadig maar seker deur te beweeg na daai top 2 toe. So ek sê weer, dames en here, jy is meer as welkom om al hierdie goeders van stemlyste tot episodes na jou vriende, familie en almal te stuur. En natuurlik ook kan jy die WhatsApp gebruik of die stemproses op sosiale media net om verder te gaan. It's easy peasy, lemon squeezy. So dames en here, gaan nie eers sê nie. Let's go number 2, surprise, surprise. Hy is warm, strek 'n bietjie lekker daar die litte los. Oeh, ek kan nie meer in die aande slaap nie. Oeh, as ek nie aan jou lyf kan raak nie. Minute afgetel tot nou. Ek ken 'n ou, ou liedjie waarop ons kan dans tot die aand verby is. My voete wil nie breekie, lyfie, vanaand is dit ek en jy. Dis bietjie van 'n draai, lig en dan 'n swaai. Die speakers lawaai, dat die ding begin. Die man het nou net vir ons 'n treffer uitgebring. Komeet. Maar ons moet nie vergeet nie, die man is op nommer 2 met Kinders van die Warrelwind, meneer Dirk van der Westhuizen. Dude, ek gaan net weer sê, man, daai was like die coolste, sexieste liedjie launch wat ek in my hele lewe lank gesien het. En daai outfit wat jy gedra het, lyk bevange mooi. Maar daar's baie gate in, chom. As daar 'n rukwind kom, nê, dan gaan jy baie min klere aan hê. Maar okay, jy is so gebou, jy sal nie mind nie. Dis ons ouens wat dit moet cover, maar in any case, dit is tyd dat ons deur beweeg na daai nommer 1 posisie toe en is my so bly om haar aan te kondig because she is pretty much number one in everybody's hearts in South Africa. So ons praat van niemand anderste as Demi Lee en sy sê vir ons Hartbreek. So dames en here, dit was my absolute plesier om weer 'n Woensdag saam met julle te deel. Onthou, vang ons elke liewe Woensdag net hier op Red Fox Music Entertainment Top 20. Julle kan dit vang op sosiale media, Red Fox Music Entertainment en selfs op Gertjie, jou buddy, jou pel. Volg ons YouTube, al daai tipe dinge en dan kry jy die beste. Ek is Gerrit die Jager. Ek hoop jou geseënde week wat voorlê en ek gaan jou een ding vra. Op hierdie oomblik in tyd, dames en here, is daar 'n baie groot oorlog in die Europas. Amerika's raak nou well pretty much involved en Rusland het sopas gesê hulle mag dalk nou die mense begin oproep vir oorlog. So maak nie saak wat ons doen in die wêreld rondom ons nie. Onthou vanaand as jy op jou knieë gaan, selfs as jy bid voor jy ietsie eet, stuur 'n paar gebede op vir die mense wat in 'n hoekie van 'n vertrek sit en bid dat die oorlog kan ophou. Jy nou het nou dag gesê hy kan nie onthou wanneer laas hy gaan slaap het sonder om 'n bom of 'n geweerskoot te hê nie. Ons is baie, baie, baie dankbaar vir die vryheid wat ons het in ons land, maar nie almal het dit nie. So ek vra vanaand dat jy asseblief 'n gebed opsê vir die mense wat dit nodig het. Maar van ons kant af speel uit met Demi Lee Moore met Hartbreek net hier op die Red Fox Music Top 20. Cheers vir jou. Kan jou voel as jy na my kyk. Trek my in, neem jou tyd, ek wil nie hier uit. Ek kan jou voel oor my hele lyf. Dis jou oë wat so praat, neem my ver en wyd. Want elke keer as ek voluit sing, voel dit reg, hou my hier, want dit maak net sin. Al dans ek nie, dans ek saam met jou.